Hallo, goeiemôre. Julle, ek moet nog leer waar om te kyk vir die kamera. So wees geduldig met my. En my spieël is hier voor my, so as julle my sien hierdie kant toe kyk, dit is wat ek doen. In elk geval, julle, kom ons gesels 'n bietjie Kryolan. En wat vir my so lekker is van Kryolan, hulle het so groot verskeidenheid van produkte vir soveel verskillende velle en velsoorte dat jy actually, as jy daar instap, glo ek jy sal kan regkom met 'n volgesig grimering. En baie keer dink ons, joh, maar dis duur. Maar as jy kyk hoe lank hulle grimering jou gaan hou, dan is dit vir my absoluut worth the investment, want jy invest in jouself, jy invest in goeie produkte en jy invest in produkte wat jou jare kan hou. So ja, julle, ek gaan begin. Onthou altyd, jou skin prep is bitter en uiters belangrik. So ek het nou maar nog ongelukkig baie bum fluff, soos julle hare sien hier iewers uitsteek. Ek het nog nie gedermaplane nie. Ek moet. Maar in elk geval, een van my gunsteling onderlae wat ek absoluut gek oor is by die Kryolan range is die Kryolan se Ultra Foundation. So hy lyk so, ek is in die kleur Fellow. Julle, en mens kry palettes, as jy 'n make-up artist is, behoort jy te weet, en mens kry hierdie wheels wat verskriklik lekker is. So hierdie wheels kan jy in een kry wat drie kleure is en dan die een kry wat ses kleure is. So hy werk ideaal vir contour, highlight, highlight conceal en vir jou foundation kleur, wat vir my baie lekker is. Julle, so ek gaan ingaan, ek gaan begin met skin prep en die produkte wat ek gebruik, gaan ek net so vinnig vir julle wys. Ek wil eintlik maar meer gesels oor die Kryolan produkte vandag. Onthou, as jy skincare doen, moet elke stapie eers lekker intrek voordat jy die volgende stap doen. En dan natuurlik is ek absoluut gek oor hierdie serum spray van DL Meybar. Dit is 'n Koreaanse brand. Julle, dit is absoluut divine op die vel en dit ruik so lekker en skoon en vars. Nou ja, toe, en dan gaan ek natuurlik met die Kryolan se primer in. Hierdie is die Ultra Underbase. So hy is meer 'n moisturizing primer. Julle sal ook sien as ek hom opsit, hy is meer 'n creamy texture en dan gaan ek hom nou net so aanwend. En julle kan sien hy gee net so lekker glow, healthy glow weer terug in die vel. Julle, en as ek iets moisturizing opsit, moet ek altyd in my nek en met my bors afgaan. Ek hou daarvan, dis 'n preference. Jy hoef nie as jy nie wil nie, maar ek like it. Okay, julle, so ek gaan net my skincare en my prep so 5 minute gee om in te trek, dan sit ek nou weer terug met die onderlaag. Okay, julle, so vir die applikasiemetode van die Kryolan Ultra Foundation kan jy 'n powder puff gebruik, jy kan 'n brush gebruik, 'n borsel, of jy kan 'n beauty blender gebruik, whatever floats your boat. Ek verkies net nie vingers nie, asseblief julle. Higiëne. In elk geval, kom ons gaan in met, ek gaan met 'n brush ingaan, want ek dink vandag soek ek bietjie meer coverage. So ek vat net 'n lekker plat foundation brush, ek smeer hom lekker in my produk in en ek dab hom gou-gou oralste, dat ek net oral produk opsit en daar nie net op een plek te veel produk is nie. So ek sê altyd, begin eerder met bietjie minder en bou dit op soos wat jy nodig het. En ek onthou op my TikTok het iemand vir my gevra hoekom nie smeer nie. Nou smeer veroorsaak streepietjies en om dit te verhoed, doen ons dabbing motions soos dit op die vel. En soos julle kan sien, kyk hoe mooi cover hierdie Kryolan Foundation. So hierdie Ultra Foundation is 'n cream-based onderlaag en hy is vir my verskriklik lekker vir droë velle, vir olierige velle, vir kombinasievelle, vir mature velle, vir jong velle. Hy's regtig vir my een van die Kryolan produkte wat jy eintlik maar op enige vel kan gebruik. Hy werk vir my verskriklik lekker. En omdat hy so lekker dun formule is, is hy nie sommer geneig om in al daai fyn lyntjies te gaan lê wat ons nie wil hê hy moet nie. So met my Kryolan se Ultra Foundation sal ek by die oogies ook omgaan en onder die oë. Ek dra gewoonlik nie 'n concealer as ek hierdie onderlaag dra nie, juis omdat hy alreeds soveel lekker coverage het en hy die dekking vir my onder my oë gee wat ek voel ek nodig het. Nou ja, toe julle, ek het nou die aparte onderlaag, maar as jy vir jou so 'n wielietjie kry met jou onderlaag kleur, jou highlight kleur en jou contouring kleur, hoef jy nou nie na 'n ander produk toe te gaan nie, maar my contouring en goed is nou hier in en daarom gaan ek nou met hierdie produk in. So, ek gaan net met 'n concealer brush gaan ek vir my produk optel. So ek hou van daai kleur en daai kleur as my contouring. Die dag as ek kraai hulle doen, dan is ek nogals geneig om 'n lekker vol gesiggie te doen. So dan sal ek nou nogals heel wat en lekker donker gaan wat my contouring ook aanbetref. So ek sit net vir my 'n bietjie produk so op my wang en dan met daai selfde foundation brush gaan ek hom net lekker indek. So wat lekker is as jy vir jou 'n donkerder kleur foundation gebruik vir contouring, hy blend so mooi in met die onderlaag, want is dieselfde formule. So hy, kyk daar, hy smelt net in, hy los nie enige modderstrepe of ja, wat noem jy dit, breeklyne nie. Dis nie die regte ding om te sê nie. So, ek sit weer eens in my op soos wat ek voel ek nog nodig het. So bou jy jou produk op tot jy voel jy tevrede is en jy genoeg produk opgesit het. En dan sal ek weer eens net 'n bietjie op my voorkop sit en natuurlik in die kant van my neus. So oral op die gedeeltes wat ek voel ek byvoorbeeld getan sal word of waar die skadu weer val of wat ek bietjie wil wegsteek. So ek gaan net die een kant op die kamera doen. En hier kan jy sien as jy daai neusie van jou bietjie kontoor, wat 'n verskil dit aan die gesiggie alleen maak. En natuurlik kan jy sien met die contouring waar ek op het en waar ek nie op het nie, as ook die verskil wat dit in jou gesigvorm maak. Julle, as dit kom by cream blush, het Kryolan ons. So as jy 'n make-up artist is, het hulle hierdie lekker palette wat maklik in jou kit pas. En as jy dan nou net vir jouself enetjie wil kry, het hulle die kleines wat amper soos 'n lipstick formaat werk. So jy trek hom net oop en daar het jy jou blush. Dit is vir my verskriklik mooi en dit is lekker creamy. So ek like nogals om my Kryolan se cream blushes te gebruik. Hierdie ene is my favourite kleur. Omdat ek maar die palette gebruik, gebruik ek nie so baie die bullet nie, maar ek gaan net vir julle wys omdat ek dink hierdie video gaan baie sin maak vir vroutjies wat hulle eie make-up wil doen. Gaan ek vir julle wys, hierdie is in die kleur Muted Temptation, daai ene. En hy lyk so, julle, dis 'n verskriklike mooi kleur. So die enigste ding is, ek hou nie daarvan om met my sticks op my vel self te gaan nie. Ek sal vir my produk optel so op my foundation brush weer eens. En dan sal ek hom net so dab en weer eens sal ek die kleur opbou tot waar ek voel ek het nou genoeg blush op en ek soek nie nog meer by nie. En deesdae hou ek nou nogals van 'n ou blushie, so ja, en ek like dit ook om hom in die oogie in te vat sodat die eyeshadow, die wangetjies en die lippies mekaar goed komplementeer. So wat lekker is van 'n cream blush, jy kan hom gebruik as 'n cream eyeshadow en jy kan hom gebruik as 'n lipstifie. Oulik, né? Julle, nou kom ons by 'n setting poeier. So jy kan 'n poeier gebruik wat jy wil, maar ek dink vir die doel van die video, omdat ek gesels oor die Kryolan produkte, gaan ek ingaan met hulle Dermacolor Fixing Powder wat vir my lekker is. Hy werk met die meerderheid van hulle foundations. So as jy byvoorbeeld 'n baie olierige velletjie het en jy sweet verskriklik baie, sal ek aanbeveel dat jy die hele Dermacolor reeks gebruik. So dis die onderlaag, die poeiertjie en die setting spray. En die Dermacolor reeks setting spray het SPF ook in, julle. Maar ek sal hom nie aanbeveel vir 'n droë velletjie nie. So ek gaan in met 'n lekker fluffy powder brush en ek gaan hom net so oor die gesiggie dab. Julle, as ek hom opskep, haal ek bietjie van die excess af en dan dab ek hom net so in die gesig. So ek hou van nie te veel poeier nie, omdat ek deesdae maar my dewy afwerking verkies. Ek hou daarvan om bietjie te blink deur die dag en nie soos 'n koekie te lyk nie, 'n koek. Ek hou soos daarvan om soos die icing te lyk. Lekker sag en blink en jy wil maar net eet, jy weet. Net choke net. Nee, wag, ek dink meer soos 'n glazed donut. Ons almal hou van donuts. Soos daai Woolies glazed donuts, julle. So ek verkies daai tipe look op my gesig deesdae. So ek overpoeier nie, want as jy overpoeier, kan jy ook baie vinnig kykie en droog lyk. En glo dit of nie, te veel poeier kan ook maak dat jou onderlaag separate. En dit wil ons nie hê nie. Nou ja, toe, lekker eyebrows, julle. So Anneke van Kryolan Silver Lakes en East Rand het my gehelp om hierdie lekker eyeshadow palet bymekaar te sit. Julle, en hy het al die kleure in wat ek gebruik. So byvoorbeeld hierdie kan ek gebruik vir my eyebrows. Hierdie kan ek gebruik vir powder contour, hierdie kan ek gebruik vir powder blush as ook daai ene. Hierdie kan ek gebruik vir 'n highlighter, daai kan ek gebruik vir 'n highlighter en natuurlik hierdie kan ek gebruik vir eyeliner en dan natuurlik al jou eyeshadow kleure in een. So ek gaan net gou-gou vinnig my eyebrows doen. En ek gaan dit net so 'n bietjie speed up. En soos ek julle genoem het, gaan ek hierdie kleure gebruik vir my oogskadu. So ek gaan nie vir julle sê wat ek doen nie. Ek het 'n aanlyn klas daarvoor, maar julle kan kyk, ek gaan net vinnig die een oog wel, basically maar altyd oë wys, maar ek gaan die video forward dat hy bietjie vinniger gaan, anders gaan julle die hele dag hier sit en kyk. Ek maak YouTube weer. Okay. Oh, nee. Jy sê. Ons is net 'n klompie. Nee, jy sê. Wat net moet kom, maar. Nou maar toe julle, kry nou die oulikste liners. Dit is 'n HD cream liner. Hierdie is die bruin een in die kleur kakao en hierdie is die wit enetjie in die kleur snow. So ek hou daarvan om vir my 'n cream linertjie op te sit. Julle, dit werk so lekker. So ek vat net 'n lekker plat borseltjie. Ek dip hom vir my lekker daar in die HD. En dan sal ek nou, waar ek nou gewoonlik 'n waterliner sou insit, sou ek hom nou net vir my met die borseltjie in my waterlyn bo sit. En dan vir die wit enetjie om my oogie mooi oop te maak, veral as jy fyner en kleiner oogies het, gebruik ek die wit ene vir die onderste gedeelte van my waterlyn. Hulle het gel eyeliner pencils ook as jy dit vir jouself wil kry wat baie baie lekker werk. En dan mascara gebruik ek ook die enetjie van Crayola, die Dramatic Volume Mascara. Dit is vir my 'n baie lekker mascara. Hy sit lekker volume in jou lashes en hy gee ook lekker lengte. Julle, hierdie is nie 'n waterproof een nie, so as jy van 'n waterproof mascara hou, gaan kies vir jou die waterproof enetjie. So julle, ek gaan nou net bietjie my powder contouring, blush en highlight doen en soos ek gesê het, gebruik ek die kleure in die palet en ek gaan net soos normaalweg my powderprodukte sit waar ek basically my creamprodukte neergesit het. Nou hierdie is 'n bietjie meer warmer contouring kleur, is omdat hy al daai lekker warmte net weer terugbring in jou gesiggie. En dan dink ek gaan ek net met 'n lekker sagte pink blush gaan vir vandag wat die oogie gaan komplementeer en natuurlik die lippie wat ek wil doen. En dan 'n lekker highlight. Vir lippies gaan ek hulle face liner gebruik. Hierdie ene is in die kleur 35. Dit staan daar op die potlood. Dit is 'n baie lekker universal kleur. So jy kan hom met baie verskillende tipe kleure lipstiffies gebruik. En dan gaan ek ingaan met hulle lip stain. Hierdie is in die kleur Gospel. Dis een van my gunsteling kleure van hulle. Hulle het lipstick bullets ook wat hulle velvet lipstiffies is en jy kry dit ook in hierdie palette. Hulle het nuwe kleure. Ek kan nie wag vir myne en om vir julle te wys nie. So, kom ons sit 'n bietjie hierdie lip stain op. So wat lekker is aan die lip stain, hy hou lekker lank. Dis as jy nie 'n gloss oor hom sit nie en jy nie deur die loop van die dag olierige en vetterige kos eet nie, dan hou die lipstifie jou omtrent die hele dag. Nou ja, toe julle, dit is my volgesig Kryolan en nou kan julle sien hoekom hou ek so baie daarvan om die produkte te gebruik in my kit ook, want dit help het om vir jou daai beautiful, vars, vibrant look te gee en absoluut die geld werd. Soos ek sê, die produkte hou op verskriklik lank, so jy dink jy het betaal ook in die begin baie, maar jy spaar langtermyn. Okay julle, ek hoop hierdie video help. As julle nog ietsie wil sien, jy kan jou gesig set, ekskuus, met die Kryolan setting spray. Myne is uit op die stadium klaar, maar ek het 'n ander alternatief wat ek het vir nou gebruik. Maar ja, geniet julle dag. Dankie dat julle gekyk het en onthou om te subscribe. Okay, bye.